Goeiemôre. Ek is Philip Kutsie. Ek is van die NG Kerk Brekenhurst. Ons is besig met Gemeentes vat vlam. Ek is by Paulus en ek wil hierdat ons in Handelinge na Paulus kyk. Nou Paulus se verhaal in Handelinge is vir my baie aangrypend. Maar ek dink eerste dinge eerste, kom ons maak ons o toe en dan bid ons saam. Mag God ons genadig wees in ons seën. Mag hy ons tot redding verskyn sodat sy dade oor die wêreld heen bekend mag word. Sy reddende krag onder al die nasies. Mag die volke U loof o God. Mag al die volke U loof. Amen. En dan groet God ons ook en hy sê genade en vrede vir elkeen van julle van God die Vader, Jesus Christus die Here en die Heilige Gees se werk in ons lewe. Ek wil jou nooi en sê kom ons maak ons Bybel oop. By Handelinge hoofstuk 22. Handelinge 22 vertel die verhaal van Paulus spesifiek toe hy daar met 'n mop Jode by die tempel gesels het. Voordat ons lees, kom ons bid eers gou. Here, dis U woord en en ons lees van 'n kerk, U kerk wat vuur en vlam geword het in Handelinge. Ons lees van mense wat U gebruik het van dag spesifiek van Paulus en hoe dat hy ook sy getuienis gebruik het om van u grootheid en goedheid in sy lewe te vertel. En nou vra ons Here dat U vir ons sal help dat ons sal fokus op die woord, dat dit woord van God in ons lewe sal wees. Amen. Kom ons begin saam lees. Handelinge hoofstuk 22. Ek lees vanaf vers 1. Dis die woord van die Here. Broers en vaders Luister nou wat ek nou tot my verdediging vir julle wil sê. Toe hulle hoor dat 'n Hebreër spraak, het hulle nog stiller geword. Hy gaan toe voort. Hy sê: Ek is 'n Jood wat in Tarsus in Sicilië gebore is, maar ek het hier in Jerusalem groot geword. As leerling van Gamaliel is ek volgens streng opvattinge van die wet van die voorvaders opgevoed. En ek was net so kampvegter vir God soos julle almal vandag is ek wou die mense wat die leer van Christus volg totaal uitroei mans sowel as vroue het ek gevange geneem en in tronke laat stop dit kan die hoofpriester en die hele roodse Ra joodse raad bevestig van hulle het ek selfs bekennstellingsbriewe aan die joodse broers in Damaskus gekry om ook daar hierdie mense in hegtenis te neem en Jeruselem toe te bring om gestraf te word. Terwyl ek op reis was en na By Damascus gekom het, het daar teen die middag skielik 'n sterk lig uit die hemel op my gestraal. Ek het op die grond neergeval en 'n stem vir my hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" "Wie is U, Here?" het ek gevra. "Ek is Jesus van Nasaret," het hy my geantwoord. Dit is vir my wat jy vervolg. Die mense wat saam met my was, het wel die lig gesien, maar nie die stem verstaan van hom wat met my gepraat het nie. Toe vra ek: "Wat moet ek doen, Here?" Die Here sê toe vir my: "Staan op en gaan na Damaskus toe. Daar sal alles vir jou gesê word wat God bepaal het dat jy moet doen." Die skerp lig het my blind gemaak en my reisgenote moes my aan die hand lei. So het ek in Damaskus aangekom, 'n sekere Ananias, 'n man wat getrou volgens die wet van Moses gelewe het en by al die Jode in die stad hoog aangeskrewe was, het na met my toe gekom. Hy het by my kom staan en gesê: "Saul, broer, jy kan weer sien." En dadelik kon ek hom sien. Toe sê hy: Die God van ons voorvaders het jou uitget kies om sy wil te ken, die regverdige te sien en sy stem te hoor. Want jy sal vir alle mense sy getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom nog wag? Kom, laat jou doop en jou sondes afwas sodat jy sy naam kan aanroep. Ek gaan net tot daar toe lees. Gelukkig is elkeen van ons wat regtig kan luister na die Here se woord. My tema is God het vir jou 'n storie gegee om weg te gee. God het vir jou 'n storie gegee om weg te gee. Ek wil met 'n ander verhaaltjie begin. Daar was 'n stad en dit was so groot hongersnood in die stad. Hy was beleer, so daar was vyande reg rondom die stad. Hulle het so hongersnood gehad, nê, nee, dat daar later eintlik glad nie meer kos was nie. Hulle moes ten duurste betaal vir 'n donkie se kop om te eet. Hulle het tot later betaal om foelmis te eet. Dit klink verskriklik, grie, maar dit is so. En terwyl die koning een oggend op die muur stap om te kyk hoe lyk dit in sy stad en en hy eintlik loop en vroeg daaroor, roep twee vrouens na hom: "Sy koning, luister net na my saak." Hy draai toe en die een vrou begin praat. Sy sê: "Hierdie vrou is my getuie. Ek en my buurvrou het met mekaar ooreengekom. Vandag eet ons my kind, dan eet ons môre haar kind." So het ons gister dit gedoen. Ons het my kind geëet. Vandag wou sy haar kind nie gee nie. Sy het 'n kind weggesteek so ons kan nie eet nie. Die koning was natuurlik heewe ontsteld. Hy het sy klere stikend geskeur en gesê: "Dit kan nie so nie. Dit kan nie so nie." In die selle stad was daar vier melaatse. Die mense het hulle toe nou uit die stad uitgedryf. Hulle het buite die stad gesit. Hulle kan maar deur die vyand doodgemaak word. Die mense het nie oor hulle bekommerd gewees nie. Maar nou wil ek vir jou sê, as daar binne in die stad hongersnood was, weet ek nie hoe honger was die mense buite nie. Die melaatse, daar's net klippe, daar's nie eers water nie. Die vier melaatse sit toe daar in die een kry 'n plan. Hy sê vir die ander, hy sê my broers Ons kan nie in die stad ingaan nie, dan maak die mense ons dood. Ons kan nie hier bly sit nie, van die honger gaan ons doodgaan. Kom ons gaan na hierdie vyande toe. Hulle kan ons doodmaak of ons kos gee. Ja, sê hulle, dis 'n goeie plan. En toe in die nag, toe stap hulle na die vyand toe. Terwyl hulle stap, het een ou takkie raak gekraap en hy kyk. Die wagte van die vyand hoor en hy dink Hierse leer wat aan die kom is, hierdie soldate, en hy staan toe op om ander te gaan soek sodat hulle saam kan luister. Toe hy nou opstaan, toe skop hy 'n klomp klippe om. Dit is my laaste woord dat hulle begin draf. Hulle maak hoeke geraas. Die ander soldate hoor, hierse groot mag soldate aan die kom. Hulle spring toe almal op. Die perde begin trippel. Die soldate nog nader aan die kamp van die weermag. Hulle hoor hierdie perde, hulle hoor hierdie soldate wat aankom, hulle hoor die geraas. Hulle sê die vyand is op ons, dis 'n groot mag. Hulle spring daarom. Hulle het alles net so gelos, hulle het net gehardloop, weggehardloop in die nag, weggevlug. Hier stap hierdie vier melaatse in die vyand se kamp in. Maak eerst die eerste tent oop. Daar's niemand nie, net baie kos. Ja, hulle begin eet. Hulle eet hoor. Hulle eet. Hulle stap weer verder. Hiuso lê hulle wapens. Hulle dier is daar. Alles is daar. Dis nie die vyande sit da. daar. Daar's nie een vyand mens wat daar is nie. En so terwyl hulle eet en lekker drink, en die ou nog so hoenderboutjie hier in sy mond het, sê hy vir sy ander drie, hy sê, "Weet julle wat daai mense het ons uit die stad uit gejaag, maar dit is nie regverdig nie. Hierdie storie moet ons met hulle deel. Kom ons gaan deel dit met hulle." Nou wil jy weet wat het verder gebeur? dit hierdie verhaal staan in die Bybel in 2 Konings hoofstuk 7 gaan kyk. Ons het 'n storie om te deel. Ek en jy het ook 'n storie om te deel. Paulus het 'n storie gehad om te deel. Paulus se storie om te deel was so groot en mooi dat in Handelinge word sy storie 3 keer vertel. In Handelinge 9 vertel Lukas, die skrywer van Handelinge, vertel hy wat het gebeur. In Handelinge 22 Vertel Paulus vir 'n groep Jode by die tempel wat ontsteld was oor hom en oor wat hy gesê het en wie hy was, vertel hy sy verhaal vir hulle, vir hulle wat in die kerk groot geword het. En dan in Handelinge 26 is hy voor koning, koning Agrippa en dan vertel hy vir koning Agrippa ook weer sy verhaal. En aan die einde kom om te kom en sê koning, God het vir my hierdie storie gegee om vir jou weg te gee sodat jy tot geloof kan kom. Ek weet jy glo in God. Aanvaar asseblief hierdie getuienis van God. Paulus was natuurlik 'n vyand van God. In sy eie woorde nê. Nee. Hy sê dit in 1 Timoteus 1 sê hy dit. Hy sê ek was 'n lasteraar. Ek was 'n vervolger. Ek was 'n aggressor teen die Here. Ek het geveg te en die Here. Wat 'n sterk ding om te sê. Hy sê maar weet jy, God se genade het soos 'n kompas uit sy lig oor my geskyn, my totaal toegefou. Ek wat geestelik blind was, was toe blind gemaak deur die lig van God. Hy het my soos 'n kompas toegefou. Ek wat 'n vyand van die Here was, ek wat wit, warm en passief was met 'n haat teen die mense van die weg. Ek het hulle uitgeroep. Vir my was dit 'n goeie dag toe Stefanus met klippe dood gegooi is. Hy's 'n lasteraar, hy moet doodgemaak word. Kom ons vat die mense van die weg en ons verveel hulle uit die weg. Ek het passiefvol die eer van God verdedig. Ek was so streng en toegewyd in my lewe. Net soos julle wat hier in die kerk groot geword het, so het ek ook groot geword. Julle droom het ek gedeel. Ek was dan nog meer geesdriftig en vuur en vlammes julle. Ek was God se fanatikus. Ek het 'n passievolle jaloesie vir die eer van God gehad. Weg met die mense van die weg. En toe is ek op weg om nog mense van die weg van kant te maak. Ek kan nie stil bly nie. Ek kan nie stil bly oor wat verder gebeur het nie. Ek en jy kan ook nie stil bly oor die storie wat God vir ons gegee het nie. Ons het ook in die kerk grootgeword, elkeen van ons. Maar ons sit nie hier sonder 'n storie nie. Soos die een dogter vir my vertel, sy sê oom, ek het 'n vriendin gehad, so kennis, so ons het mekaar so geken. En eendag toe hoor ek haar praat. En sy sê toe vir haar pa Pa, maar die Here het baie mooi met my gepraat. Ek was so ontstel dat sy 'n Christen was. Ek het haar sommer net daar gekonfronteer want ek sê vir haar, weet jy wat? Ek probeer so hard om 'n Christen te wees. Nou hoor ek jy glo ook en ek het net vanoggend besluit dat ek gaan soos jy 'n sukses van my lewe maak sonder die Here. Nou wil jy vir my sê jy's 'n Christen. Ons kan nie stilbly oor ons geloof in Jesus Christus nie. God het vir my en vir jou 'n storie gegee om te deel. Mense kan tog nie dink dat ons geheime agente is nie. God gebruik nie geheime agente nie. Ons is God se boodskappers. Vra van Paulus, hy is ook God se boodskapper. Hy was hierdie vervolger, nee, hy word God se ambassadeur, iemand wat sy koning verteenwoordig by ander. Eintlik sê Paulus, God moes my geoordeel het, maar weet jy, hy vertel hierdie verhaal so mooi, jy moet dit weer lees. As jy nou terugdink, vroeg in die Bybel Die Here het Moses geroep. "Moses, Moses." In die lig wat geskyn het, "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" Die bos wat gebrand het by Moses, die lig wat geskyn het by Saul. Dan het besef hy mens, hier's 'n groot roeping van God af aan hom. Die, die Here het dit nie net vir Paulus gesien nie. Die Here het selfs vir Ananias ge gesê wie hy gebruik het om Paulus na die Here toe te lei. Hy het in hoofstuk 9 gesê vir Ananias: "Ek het hierdie Saulus gekies as my getuienisinstrument na die heidene nasies toe." Hy's gekies, hy's afgesonder, hy gaan die evangelie, die blye boodskap aan ander mense bring. En dis waarom Ananias toe by Paulus ook opdaag. Paulus, broer God het vir my gewys. Weet jy al wat? Ons ons moet dit altyd onthou. Ek en jy het 'n storie. Ons het 'n storie van vergifnis deur God. Is dit nie mooi nie? Jesus sê, as ons dan 'n storie het om te vertel, dalk moet ons Romeine 4 vers 19 vertel. Dat God se genade so groot is en sy vergifnis so ver oor ons gekom het. Dat ons wat vryande van God is. Ja, en baie keer nog in die kerk sit, né? Nee? dat ons nie deur God vernietig word nie maar wel verander word dat ons soos klippe fyn poeier gemaal word en dat hierdie poeier vat en dit soos 'n klei aanmaak en daarvan 'n instrument vir besonderse diens gebruik want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word hierdie teksvers wat ek gesê het het vir Paulus ook baie beteken sy teksvers wat 3 maal in die Bybel voorkom elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word Kom ons gebruik dit as ons roeping om na ander mense toe te gaan. So Paulus dan later self vertel Filippense 3:6, ek is skoon gewas uit die genade van God en God het vir my gesê, gaan, "Gaan dra dan my blye boodskap aan ander mense oor. Gaan wees my getuie. Gaan wees 'n mens van die weg. Ek en jy glo ook in Jesus Christus. Ons is mense van die weg. Kom ons gaan vertel vir ander van die weg, die waarheid. Die in die lewe. In Hoofstuk 9 vers 15 sê die Here, ek het jou geroep om die evangelie aan die heidene te verkondig. In Hoofstuk 22 vers 15 sê hierdieselfde Paulus, God het vir my gesê, ek het jou geroep om die evangelie aan alle mense te verkondig. Dit sluit so aan by wat Petrus ook gesê het, nê, nee, vroeër die week in Hoofstuk 2 vers 39, toe hy gesê het, hierdie is vir julle en vir julle kinders en vir die mense wat daar ver is, vir die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Ek en jy sit hier in die suidpunt van Afrika, nou ons met die lig van God gaan dra na wat die lig nie is nie. Ons is bevoorreg hier in Suid-Afrika. Ons is kinders van die lig. Het jy al gedink as elke Christen 'n kers aansteek, hoeveel lig is hier in Suid-Afrika? Moet hier nog meer lig kom? Ek dink God is besig om ons uit te daag om die lig te vat na daar waar dit donker is. Kom ek en jy vat 'n storie na daar waar die mense nog nie die lig gesien het nie. In plaas daarvan dat ons vir mekaar lig maak, kom ons gee die lig vir ander mense. Dan word ons ek soos Handelinge 26 sê, diensknegte van die allerhoogste God, ons oë het oop gegaan en ons wil verander uit die duisternis na die lig toe bring. Kom ons vat die lig na ander mense toe. Kom ons sê, ek was so keens op 'n tyd 'n vyand van God. Ek het gesê evangelie gehoor, maar ek het hom nie gedien nie. Nou is ek sy ambassadeur, nou s'ek sy verkondiger. Dis my en jou roeping. As ek jy sê ek is 'n Christen dan het ek 'n roeping van God ontvang. Ek moet my storie gaan weggee aan ander. God het ons bemagtig. God het ons op soveel maniere bemagtig om aan outsiders die evangelie te verkondig. Kom ons wees se ambassadeurs van verzoening. Ons het 'n geskenk van God ontvang, kom ons gegee dit aan ander. Het jy al gedink wat is die koste? die waarde van een mens kyk 'n 'n kunstenaar nê nee, wat 'n kunstwerk geskep het of dit nou 'n porselein pop is en of dit nou 'n geverfde skildery is maak nie saak wat dit is nie daai kunstenaar weet die waarde van dit wat hy gemaak het god het ons gemaak God weet wat die waarde van my en van jou en van 'n ander mens is. Daarom dat Jesus gesê het, ek weet die waarde van daai mens. Daarom was hy bereid om 'n mens te word, selfs vir die mens te sterf, vir my en vir jou, om te betaal want hy weet wat ons waarde is. As ek en jy dan weet wat ons waarde is, dan weet ons ook wat is die waarde van 'n ander mens wat nog nie in die lig is nie. Kom ons vat die lig na hom. Toe sodat hy ook die oorvloedige genade van God kan ontvang mag die Here ons so genadig wees die Here nou bid ons dat u vir ons sal gebruik eintlik wil ons ons hande uitsteek as die Here ons is vuur in vlam vir u evangelie u het ons aan die brand gesteekte nuwe lewe in ons gewek wat ons nie kan blus nie en daarom vra ons dat u deur die, die gees hierdie vuur in ons sal laat brand sodat ons tydig en ontydig waar ons kom en waar ons gaan. U evangelie sal uitdra. Here, dankie vir die storie wat U vir my gegee het. Dankie vir die getuienis oor die goedheid en grootheid wat ek het. Maar Here, baie dankie dat ek soek vandag ek kan sit en sê ek weet ek kan niemand oortuig nie. Ek kan my net my storie vertel en getuig. U deur die werking van die Heilige Gees sal die oortuigwerk doen. Maak ons vuur en vlam. Laat die koninkryk kom. Amen ek wil jou wegstuur met 'n seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, mag die liefde van God ons Vader, mag die trou en die troos van God die Heilige Gees elke oomblik by, by jou wees. Amen.